So hoekom kyk jy na 'n selfaangedrewe skutter? Okay, Evander gaan my meer vertel hierso. Wat is hierdie skutter se party trick? Hoe werk hy? Hoekom, waarom, wat en hoekom gaan daai ding vir jou produktiwiteit in jou boerdery inbring? So kom ons kyk. Evander, hoe gaan dit? Goed, dankie met oom. Nee, doodstil rustig. Okay, so jy sê nou vir my die skutter is baie beter as 'n trekkerskutter, nê? Nee? By ver oom. By ver. Hoekom? Verduidelik my bietjie. Die skutter is baie beter as 'n PTO aangedrewe skutter agter op 'n trekker. Hy skut baie vinniger. Op die masjien het 'n mens baie verskillende skutpatrone vir hoe ook al groot jou boom is, vir kleiner bome, vir groter bome. Mens kan jou RPM stel vir hoe groot jou boom is en hoe erg jy hom graag wil skud en hoe erg jy wil hê die groter neute moet val. So hy as ek reg verstaan het hy vir verskillende groottes bome, het hy verskillende settings wat jy hom op kan werk. Ja. Nou, moet ek vir hom voor die tyd sê hoe groot is die boom of kom hy agter met daai ding hoe groot die boom is? Jy het op jou rekenaar hierso waar jy kan stel wat se grootte boom jy hom opsoek en hoe erg jy hom wil skud en jy het jou patrone hoe jy. Nou verduidelik my 'n bietjie hoe werk die besigheid. So hierso is maar jou home panel waar alles op is. Daar is jou spotlights, jy werk op jou pad of op jou boom. Die boom is nou skud, jou parking brake, jou borsels om die bome onder die die neute onder die wiele uit te kry, jou cab pressurization wat werk dat daar nie stof in die cabin sal kom of enigiets nie. Dan dis jou service kit, ons het te doen met dit, mens hoef nie daar te worry nie. Daar is jou diff lock, wat jou agter diff lock as jy 'n bietjie in die modder sit. Die ene kan jy werk om jou suspensie, om jou hele voertuig op te lig as jy hoër in die boom in wil kom. Okay, want ek wou nou net sê, hoekom wil ek dit doen? Hoekom wil ek nou sy suspension kan lig? Dat 'n mens hoër in die boom in kan kom om die boom meer aggressief te kan skud. Wow, okay, ek hoor jy. Laat jy nie net, want kyk, met 'n gewone skutter is jy mos nou maar gewoonlik bietjie gelimit op jou hoogte wat jy hom kan vat. En baie keer dan kompeteer jy in die grond teen mekaar in terme van om die boom geskit te kry. Ja, so dan kan jy hom nou bietjie meer, as dit sin maak, jy kan hom meer aggressief skud, maar nog steeds minder aggressief skud. Jy hoef nie die boom so kwaai rond te ruk om nog steeds al die neute uit die boom uit te kry nie. Nee, so, net so, ja. En dit maak actually sin, want dan kan ek ook nie daai laat ek hom nou by die wortels actually gaan seermaak. En ek dink ook, ek neem aan dis minder slytasie op die masjien self, nê? Nee? Ja, baie meer. Fisika, nê? Nee? Dis 'n oulike ding. Baie oulik. Okay, en dan hierso sê hy vir my so, okay, ek kies hom dan nou net op die boom, sê ek vir hom, okay, voor ek dan nou ingaan, sê ek hierdie is 'n groot boom, 'n medium boom of 'n klein boom. Ja. En dan het hy klaar gepreset hoe hy hom dan nou gaan skud. Ja, hierso stel 'n mens al jou patrone as 'n mens by shade control is. Hierso kan jy jou patrone stel vir jou groter bome, hoe jy soek. En nou vertel my eens 'n patroon, hoe werk 'n patroon? 'n Patroon stel jy soos jy hang af hoe groot jou boom is en hoe lank hy is en hoe oud jou boom is. Dan skud jy op 'n patroon vir hoe hoog jy jou revolusie soek en dan stel 'n mens hom laer om die boom weer te skud. Dan skud hy daai patroon oor en oor en oor tot al jou. Okay, so begin hy dan nou vinnig stadig, jy kan hom so vinnig stadig of net soos jy lus is op die einde van die dag, is ek reg? Ja. En dan daai tipe boom sê okay, right, daai ene custom 3 of wat ook al. Yes. En dan jy kan hom nou sommer 'n lang boom noem of whatever ook al, of jy weet, luister hierso, my Wichitas lyk almal min of meer so ek noem hom sommer Wichitas, of by Wichita kom druk ek hom en ek skud hom soos ek Wichita skud. Ja. En dan die ander ding wat ek jou wil hoor is, nee, vertel my nou eers hierdie besigheid. Hoekom sit hierdie ding se skutter op die kant? Hoekom sit hy nie voor of so nie? Dit is sodat as 'n mens jou boom in jou regterkant het, dan kan jy net vorentoe ry, jou boom uitstoot en skud. Wow, okay, so is baie vinniger. Ja, is baie vinniger. So is baie vinniger op die einde van die dag om hom dan nou, so hy gaan net so en dan stoot daai besigheid net uit. Yes, oom. Klamp die boom en dan gaan hy. Ja. En dan hoe beweeg daai besigheid? Kan hy nou nog beweeg? Ja, hy kan op en af beweeg soos 'n mens hom wil hê. En hy stoot in en uit. Jy kan jou boom, jou kop ook tilt. Ja. As jou boom nou skeef lê of iets, kan 'n mens hom baie okay, ek hoor wat jy sê. Ja. Jy sien, want ek het nog eens aan daai goed gedink. Jy gewoonlik ons stamp hom maar net en dan moet hy gaan. Hy moet hom maar ronddruk en die neute moet afval. Ja. Laaste ding, verduidelik my gou die suspension besigheid. Jy het gesê die suspension kan lig, waar lig hy? Die hele cab, die hele masjien lig in die lug op. Ja. Al wat onder bly is jou wiele waarmee jy ry, en dan het jy twee voetjies aan die agterkant van die masjien wat dan jy uitslaai en wat ook met hidroliese silinder werk. Dan skop hy net om aan die onderkant wat net die stabielheid, die masjien net stabiel hou in die lug. So, en dit is nou terwyl ek skud, nê? Nee? Ja. En hy deploy outomaties en dan trek hy outomaties terug. Nee, mense het 'n switch in die cab wat hom terugbring en O, okay, right. So dis 'n kwessie van ek druk hom dan is dit soos 'n TLB wat sy voetjies uitskop. Ja. Skud, voetjies terug, volgende boom en dan gaan jy. Jy kan hom in die lug hou sodat soos jy gaan. As jy hom wil laat sak, skop jy net die voetjies uit, jy laat sak die masjien dan en dan gaan jy. So dis een van daai goed, jy hoef dit nie te doen nie, maar as die grond 'n bietjie sand is of is 'n bietjie onstabiel of wat ook al, dan het jy daai opsie op die einde van die dag. Yes. Skud hy die ding 'n boom skoner die eerste keer as wat jou gewone skutters hom doen? Waar lê my voordeel in dit? Beslis oom. Op jou eerste skud, skud hy die boom gewoonlik baie, baie skoon. Dan soos daai skudpatrone waarvan ek gepraat het, dan skud hy hom skoon die eerste skud. Dan gaan hy vir die tweede skud net om seker te maak alles is af. En die lekker ding van hierdie skutter met daai skudpatrone is, jy kan hom stel soos jou boom gemaklikheid en alles. Dan breek 'n mens die takke of iets op die masjien of maak die boom seer of enigiets so. Uitstekend. Evander, dankie baie. Right, dit is Evander van Savage. Okay, as jy belangstel in so skutter, hy is next level, né? Liedjie bo of onder, kom jy met hulle in kontak. Dis die van ons spys af. Tot volgende keer. Groete.